Amen, amen, amen. Prys die naam van die Here. Wees gegroet in Jesus Christus se naam. Die naam wat gegee is bo in die hemel, onder op die aarde, deur wie 'n mens gered kan word, deur wie 'n mens verlos kan word. Hy is die God wat lewe gee. Amen. Prys die naam van die Here. Ons is hier by Lukas 6 van vers 46. Ek wil die graag bemoedig. Oh, prys die naam van die Here. Die Here gee praat hier van die twee fondamente. Jy weet mos wanneer jy bou, moet jy reg bou. Prys die naam van die Here. Watter sin het dit dat julle my aanspreek met Here, Here, en nie doen wat ek sê nie? Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en doen wat ek sê, kom ek sê vir julle, ek verduidelik hoe hulle is. Hulle is soos 'n man wat by die bou van sy huis die grond diep uitgrawe en die fondament op die rotsbodem gelê het. Toe daar storms, oorstromings kom en die vloedwater die huis tref, kon dit niks doen nie. Dit kon nie die huis beweeg nie, want die huis was goed gegrond, goed geanker. Prys die naam van die Here. Maar as iemand luister en nie doen wat ek sê nie, is hy soos 'n man wat sy huis op die grond, op die sand gebou het sonder 'n fondament. Prys die naam van die Here. So, op wat bou jy? Ek wil jou graag bemoedig. Neem hierdie woord aan van die Here van Lukas 6 vers 46. Lees dit weer en vra die Heilige Gees om insig te gee omtrent hierdie woord, onfeilbare woord van die Here. Prys die naam van die Here. So imagine, die Here sê, as ons doen wat hy sê, sal ons wees soos 'n man en 'n vrou wat hulle huis op die rots bou, en die rots is Jesus Christus self. Prys die naam van die Here. So ek wil u bemoedig, kom en bou op die rots. Moenie op die sand bou nie. Jy gaan te vergeefs bou op die sand. Prys die naam van die Here. Imagine alles wat jy insit, jou expenses wat jy aangaan, jy gaan absoluut verloor. Maar as jy op die rots Jesus Christus bou, halleluja, storm sal kom, oorstroming sal kom, die wind sal waai, maar dit sal niks doen nie, want dit is geanker op die rots Jesus Christus. Oh, wat 'n eerbare woord. Wat 'n wonderlike woord is dit. Prys die naam van die Here. So ek bemoedig u vandag, kom ons bou op die Here. Kom ons bou op die rots. Die rots wat vir ewig staan. Kom ons bou op die rots. So wanneer storms kom, sal ons huis staande bly. En die Here leer ons so mooi, as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs bou die bouers. So as die Here die huis nie beskerm nie, te vergeefs beskerm hulle wat die huis beskerm, te vergeefs. So kom laat ons bou en laat ons dit beskerm deur die Here. Halleluja, prys die naam van die Here. So wees geseën deur hierdie bemoedigende woord, hierdie onfeilbare woord van die Here Jesus Christus. Amen. Jy moet 'n baie wonderlike geseënde dag hê en die Here is met u. Amen. Prys die Here.